Ons lees die oordeenking vir 30 Maart uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is Eerste lig, ewige lig. Die teksvers Psalm 22 vers 10 sê: U het my die eerste lewenslig laat sien, my veilig laat rus aan die bors van my moeder. En Jesaja 60 vers 20 sê: Jou son en jou maan is die Here. Hy gaan nie onder nie en word nie dof nie. Die Here sal vir jou 'n ewige lig wees. Jou dae van smart is verby. Hoe leef ons sinvol tussen die oomblik dat ons ons eerste lewenslig aanskou en die oomblik dat ons ons laaste asem uitblaas om in die ewige lig in te stap? Ons het Maart maand stilgestaan by vrees vir verskillende dinge. Die toekoms, vir straf en mislukking, en onreg, verwerping en die dood. Keer op keer is ons daaraan herinner dat wanneer ons vasklou aan God en die beloftes uit sy woord, ons angs soos oggendmis voor die son opklaar. Soos 'n pa sy beangste kind, stel die Here ons telkens in die Bybel gerus. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Sussend, paaiend en vertroostend. Want hy weet dat ons stof is. Hy ken elke vrees van ons by die naam. Hy weet dat vrees ons afstomp en in onsself laat inkrimp, sodat ons niks anders as onsself en ons eie omstandighede raak sien nie. God wil hê dat ons uit ons harnas van vrees sal breek. Wanneer dit gebeur, kan ons vry asemhaal. Ons kan weer buitentoe kyk. Ons oë wat binnetoe gedraai was, moet weer aan die lig gewoond raak. Dan eers sien ons die dinge raak wat regtig saak maak. Liefde en vrede en versoening, empatie. Dan kan ek met reg sê, die Here is my son en my maan, my ewige lig. Here, U is my lig. Daarom sal ek nie bang wees nie. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.